Baie welkom hier bij ons huis vandaag. Vandaag wil ons met jou gesels oor die leven wat baie kort is. En dat jy moet leven met het doel. Ik hou hier in mijn handen vast een uurglas. En als je nabij komt, dan zie je hier die klein saaientjies vinnig beweeg dier die klein gaaikie. Maar nog vinniger als dit, beweeg die secondes en die minute en die ure van ons leven. En het is so belangrijk dat jij moet weten wat jouw doel is. En dat jij moet leven vir hierdie doel. Die rede hoekom die Heer ons niet kom haal, wanneer jij jou hart vir die Heer gee en ons hemel toe vat, dadelijk nie. Hy sê vir ons in die woord dat hy los ons hier vir een specifieke doel. En is belangrijk om elke seconde, elke minuut met de bewustheid te leven vir hierdie doel. In Rick Warren's boek, Purpose Driven Life, lees ons die volgende. To make the best use of your life, you must never forget two truths. First, compared with eternity, life is extremely brief. Second, earth is only a temporary residence. You won't be here long, so don't get too attached. Ask God to help you see life on earth as He sees it. Ja, en ek denk die belangrike ding van hoekom tyd so belangrijk is en om te leven met die bewustheid van tyd is, soos ek sê, is want jy het 'n doel hier. En jy het 'n baie belangrike, baie tydelike missie wat Jesus wil hê jy moet uitleef. Net voor Jesus terug is hemel toe, het hy vir sy disciples gesê wat hulle missie is. En ek wil het vir jou lees in Matteus 28, het sê die volgende. Gaan dan, en hoor daai woorde, gaan dan, maak al die nasies my disciples, en doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Leer hulle om alles te gehoorsaam wat ek aan julle opgedra het, en weet verseker, ek is vir altyd by julle tot aan die einde van die wêreldgeskiedenis. So Jesus maak dit duidelik, ons doel op die aarde, ons tydelike missie, ons groot opdrag, hierdie skrif word eintlik die groot opdrag genoem. En ons groot opdrag is om disciples te maak. En vir baie mense kan dit snaaks klink, maar om disciples te maak is dood eenvoudig om mense te help om te groei in hulle verhouding met Jesus. Om ander mense se geloof sterk te maak, te bekragtig, om seker te maak dat soos mense deur die lewe loop, dat hulle nie terugval nie. Dat hulle nie stagneer nie, maar dat ons kinders en ons familie en ons vriende sal aanhou groei. Dit is ons doel op die aarde. Ja, en ek dink discipelskap begin eerstens in 'n mens huis. Ja. Ons as ouers met kleinkinders, dit is ons belangrikste taak. Dit is wat die Here van ons vra as ouers, is eerstens om ons kinders disciples te maak van Christus. Want ons kan nie hulle hele lewe vir hulle uitbeplan en hulle voorberei vir alles wat gaan gebeur in hulle lewens nie. Maar een ding wat God van ons vra en wat hy van ons verwag as sy kinders, is om hulle harte voor te berei vir die dag wat hy ons kom haal, vir die dood. Om hulle harte voor te berei en om reg en gereed te wees vir die dood. Dit is wat God van ons vra. Ja, en dis 'n moeilike ding, né? As jy nou dink aan die dood, ons wil nie dink aan die dag wat ons kinders sou moet sterf nie, maar dis 'n realiteit. Jy kan nie weet wat gaan met hulle gebeur oor 5 jaar of oor 10 jaar nie. Jy kan een ding weet, daar kom 'n dag wat hulle gaan sterf. En as jy na die Nuwe Testament skrywers kyk, is Paulus en Petrus, hierdie ouens het gelewe asof hulle vandag doodgaan. Hulle het daai dringendheid en daai sensitiwiteit gehad. En oral waar hulle gegaan het, het hulle disippels gemaak. Van hulle naaste, hulle familie en vriende, tot verder, waar hulle beweeg het. En ek dink ons moet lewe met daai selfde sensitiwiteit. Ons kan so vasgevang word in die dinge van die wêreld en die Here sê vir ons, moenie, jou doel is om disippels te maak. Begin by jou kinders en dit is so kragtig wat jy sê. Ons grootste en belangrikste taak as ouers is nie om ons kinders voor te berei vir die lewe, vir oorlewing hier nie, maar vir die dag wat hulle doodgaan, vir die ontmoeting van Jesus Christus en om nou al in daai ewige verhouding met hom te lewe. En ek dink selfs van jongs af, waar hulle gaan, as hulle skool toe gaan, as hulle tussen hulle vriende is, daar waar die Here hulle geplaas het, daar moet hulle al disciples begin maak. En daar moet hulle die sout in die lig van Jesus kan wees. Ja, Handelinge 2 sê die Heilige Gees is ook vir ons kinders, né? En ons kinders moet klaar geleer word en weet, elke dag as hulle uit die huis uit gaan, moet hulle gestuur wees. Die Latynse woord vir missie beteken eintlik sturing. Ons moet hulle stuur om sout en lig te wees. Hoe maak mens prakties disciples? Ons gaan kyk na twee eenvoudige maniere hoe ons ons missie kan uitleef. Daar's twee hande waarmee ons missie bou. Eerste hand is spanwerk, saam met die kerk. En ek wil dit so sê,
Moet niet net kerk toe kom nie, maar bring ander ook. Moet niet net kerk toe kom nie, bring ander ook. Als jij kijkt naar die Jesus met zijn disciples, kan ons vandaag zeggen die disciplemaker kerk. Is die kerk waar die lidmate met een passie en een bewustheid leven om ander te brengen elke week, om saam kerk toe te komen en saam te groeien. Ons komt niet net voor onszelf niet. God is die God wat sê, moet niet net by die 99 blij nie, gaan naar die een toe wat verloren is, gaan naar die een wat buiten is, en ons gaan al die uitstaande, en ons bring hom in, ons sluit hom in, en ons het een passie om te zien dat andere families wat op hierdie stadium buiten is, moet inkom in die huis van die Here, dat hulle saam met ons kan groeien. Twee skrifte wat je kan onthou in hierdie opsig is 1 Korintiërs 14 en Lukas 14. 1 Korintiërs 14, Lukas 14. In 1 Korintiërs 14, net na hy gepraat het van 1 Korintiërs 13, die hoofstuk van liefde, begin Paulus en hy sê in die Engelse vertaling, choose the way of love. Dit gaan oor liefde. En dan praat hy oor die samenkomste van Godse kinders. Dan sê hy, as ons by mekaar kom, gaan het nie oor onszelf nie. Dit gaan oor ander mense. Dan sê hy in die vertaling, in die Engelse vertaling, en sê hy in die Passion Translation, is to strengthen, to encourage, and comfort others. Dus om ander mense op te bouwen, as ek kerk toe kom, dan gaan het nie meer wat kan ek net uit het uitkry nie. Ek focus op ander mense. Wat kan ek doen? Wie kan ek bring? En hoe kan ek ander mense dien, laat hulle opgebouw is? En as ek dit so doen, dan sal ek ook die meeste uit het uitkry. En in Lukas 14 kom Jesus en hy sê, hy vertel een vergelijking, en hy sê, ek wil in my huis moet volgemaak word. Hy praat eindelijk van iemand wat gaan om uitnodigings te gee. En hy sê, ek wil hê my huis moet vol wees. Nou wil ek jou een vraag vraag. Wanneer laas het jy iemand genooi naar die huis van die Here? Wanneer laas het jy nie net gekom vir jouself nie, maar jy het gelewe met de bewustheid. Wat een gesin gaan ek hierdie week nooi? Hoeveel mense is in die kerk vandag en bly in die kerk is gevolg van jou? Je weet, daar is soveel gesprekke oor mense wat buiten die kerk is as gevolg van Christene. En dus, daar is een realiteit daarin. Maar ek denk ons moet die vraag ook draai en die gesprek draai en vraag, maar hoeveel mense is actually in die kerk as gevolg van jou? Hoeveel mense bly in die kerk as gevolg van jou? As ons regtig gehoorzaam is aan Jesus' opdracht, dan behoort daar mense in die kerk te bly, omdat ons hulle ondersteun om nie te stagneer nie, om nie terug te val nie. Ons ondersteun mense deur moeilike tye. Ons gee om vir ander mense. Dis die lewe van liefde. Ons moet ons missie ernstig opneem, vriende. En as ons het nie doen nie, as ons nie hierdie gesamentlike spanwerk missie as sy kerk ernstig opneem nie, en ons word nie deel van die lichaam nie, ek slaat nie in en vat my posisie in die lichaam om elke week te sorg dat meer mense kom, dat ek passievol kan sien, dat ander mense saam groei nie, dan gaan een van twee goed gebeur. Jy gaan of net 'n kerkganger word, 'n selfsugtige kerkganger, wat vir jouself iets wil kom kry elke week, of jy gaan totaal en al jou passie vir kerk verloor. As ons kyk na ons tweede hand, die persoonlike in ons elke dagse lewe, kom het letterlik daarop neer om ons story te vertel, jou unieke getuienis van jou lewe. En ek wil vir julle graag hierdie lees. Dit sê, ons moet nie in die wêreld ingaan om tydelike skatte te ontdek nie. Ons gaan in die wêreld in om ons story te deel. Ek sê dit weer. Ons moet nie in die wêreld ingaan om tydelike skatte te ontdek nie. Ons gaan in die wêreld in om ons story te deel. Jy kan 'n disipel maak van mense, net deur om jou story te vertel. Maar dit is juist die ding, die duivel gebruik vrees. Dit is sy sterkste wapen wat hy wil gebruik, om jou bang te maak, om met mense oor jou story te praat. Miskien denk jy, as ek nou mense vertel wat ek in my lewe gedoen het in die verlede, dan gaan mense na jou anders kyk, of hulle gaan, jy weet, lag dalk vir jou. Maar weet jy wat, dit is juist wat die duivel wil gebruik. Hy wil daai wapen by jou vat, om mense se lewens te kan raak, om disippels van hulle te maak. En ons elkeen het 'n unieke story, 'n unieke getuienis wat mense kan raak. Ons gaan deur al hierdie seisoene in ons lewens vir 'n spesifieke doel, sodat jy met mense kan praat wat deur dieselfde ding gaan, wat dalk in dieselfde boot as jy is. Net so as jy deur 'n moeilike situasie gaan, net jy kan vir iemand vertel hoe dit voel.
iemand anders wat dit nie beleef het nie, kan nie vir iemand hoop gee in daai omstandighede nie, want hulle weet nie hoe dit voel nie. En daai persoon weet dit. Hulle weet as iemand dit beleef het en voel wat hulle voel in daai seisoen. Ja, en ek dink die Here connect elkeen van ons met unieke mense in ons daaglikse lewe. Daar's mense wat jy ken wat ek nie ken nie. Daar's mense wat jy mee kan connect wat ek nie mee kan connect of ooit dalk by sal uitkom nie. En dis daar waar ons by daai unieke mense ons unieke storie moet deel. Ek dink soos jy sê die duiwel gebruik vrees. En nog een manier wat hy dit gebruik is om vir mense te laat voel hulle moet vir mense teologie preek of die Bybel probeer verduidelik. Dis glad nie wat jy moet doen nie. Om disippels te maak in hierdie persoonlike opsig is net om jou storie te vertel. En jy het 'n storie. Jy het 'n unieke storie, ek het 'n unieke storie en as ons net ons stories kan begin vertel en ophou luister vir hierdie fluisterstem van die duiwel, dan gaan die Heilige Gees ons bekragtig en soveel mense gaan na Jesus toe kom en soveel van die mense in ons daaglikse lewe gaan begin groei in Jesus as gevolg van ons stories. Maar ek dink ons moet oor die praktiese dinge hiervan praat. Hoe deel jy jou storie? Waaroor gaan jou storie? Wat is 'n getuienis nou eintlik? Ons storie gaan eenvoudig oor ons nederige afhanklikheid van Jesus. En in die lig van die vyf vrugte van geloof wat ons bespreek het in ons Goeie Vrydag boodskap, ek wil hulle net weer noem. Een is bekering, tweede ene is gehoorsaamheid aan die woord, derde een liefde vir mense, vierde een vergifnis en die laaste een vertroue. So ons deel ons storie eenvoudig in die lig van die vyf vrugte van geloof. En dis so eenvoudig, dink hieraan, bekering. Ons almal het 'n sondige natuur en ons almal beleef daai trek om ons eie God te wil wees en om te wil lewe volgens my gevoelens en my vlees. En dis bloot eenvoudig om vir mense te vertel, hey, ek beleef dit ook. En ek moet elke dag nederig my lewe neerlê en daai vlees neerlê en sê Here Jesus, ek maak die deur van my hart oop dat U die koning van my lewe sal wees, dat U die koning van my hart sal wees en ek sal my vlees neerlê. Ek soos die engel sê, I deny myself, I deny my flesh so that you can be my king. Ek gee vir U daai plek in my lewe en ek volg U en is net om vir mense te sê, hey, ek stoei ook met dit. Ons almal stoei met dit. En ek moet dit nederig neerlê elke dag. Die tweede een gehoorsaamheid aan die woord. As jy saam met Jesus journey, dan groei jy in die woord en is om vir mense net te sê, wanneer ek met die Bybel besig is en ek groei en ek gaan kerk toe en ek leer die woorde van Jesus, dan leer dit my wysheid vir daaglikse lewe. En hoe meer ek met dit besig is en ek laat toe dat die Heilige Gees my hart en my gedagtes begin verander, dan groei ek en my lewe verander en ons vertel dit mense hoe ons lewe verander. En om eerlik ook te sê, daar's tye wat ek nie getrou in die woord is nie kerk toe gaan nie en in daai tye toe ek so gelewe het, het ek gestagneer en het ek teruggeval. Ons dink aan liefde vir mense. Weer eens, ons almal stoei met verhoudings. Maar die lewe gaan oor verhoudings. Maar dis om eerlik net vir mense te sê, hey, in my huis stoei ons ook. In my huis is daar ook konflik, is daar ook tension, is daar ook spanningstye. En ons moet leer om mekaar beter lief te hê. In my werksplek is daar ook konflik. Maar 'n lewe saam met Jesus gaan oor verhoudings. Jy weet, wanneer ons vir mense ons getuienis vertel in lig van hierdie dinge, dan leer ons hulle ook wat die doel van die lewe is. Ons leer hulle waaroor die lewe gaan. Maar ons leer ook vir hulle hoe ons nederig sukkel met die doelwitte in die lewe, dat daar 'n duiwel is wat dit by ons wil kom steel en ons vertel vir hulle hoe ons moet veg as dit kom by verhoudings, hoe ons ook moet stoei en dat daar ook hierdie neiging is om te wil wegbeweeg van mense, om bitter te wil word, om 'n harde hart te wil hê teenoor al hierdie mense in die lewe wat anders is as ek en Jesus sê nee, word al hoe meer onselfsugtig en om te sê ons stoei ook met dit, maar as ek by die Here bly en ek loop saam met Jesus en ek groei saam met die kerk, dan word ek al meer onselfsugtig en dit kweek betekenisvolle verhoudings. Nommer 4, soos jy gesê het, vergifnis. En weer eens, tweeledig, my vergifnis tussen my en God en tussen my en mense. En ons vertel vir mense, ek het ook swakpunte. Daar's dinge wat ek in moet groei en my bekering was nie net 'n eendag besluit ding nie. Ek moet elke dag vir die Here sê, Jesus Here, ek sukkel met hierdie goed. Ek sukkel met daai ding in my lewe. Help my asseblief. En terwyl ons dit doen, openbaar ons ook vir mense hoe beautiful God se hart is. Dat hy hierdie liefdevolle Vader is, soveel genade het en na ons toe kom en sê, kom vertel my eerlik waarmee jy sukkel. Ek wil jou help.
Ek gaan jou disciplineer, ek gaan vir jou die waarheid sê, en die waarheid maak partykeer seer, want ons moet ons lewe verander, en is moeilik, want ons moet teen ons vlees gaan, ons moet teen die natuur gaan, waantoe ons neig, ons slechte gewoontes, maar is vir ons beswil. God het altyd ons beswil op die hart, om ons te lei, om te word, wie hy ons geskaap het om te wees, en dit is so krachtig, as ek vir mense vertel van vergifnis, hoe ek ook moet na Jesus toe kom, op my knie gaan en sê, Here, ek vra vandag weer vergifnis vir hierdie dinge, ek stoei met hierdie dinge in my lewe, help my, en hoe hy jou dan help, wanneer jy dit doen. Ook vergifnis met mense, dit is een vereiste om hemel toe te gaan. Dit is een vereiste dat my saak reg is met die Here. Die Bybel sê, ons sal vergewe word, soos ons ander vergewe. En is om eerlijk weer vir mense te sê, hey, ek stoei ook met hierdie. Het is vir my ook moeilik om ander mense te vergewe, maar jy moet het neerlee. As jy betekenisvolle verhoudings wil hee, as jy wil hee, jou saak moet reg wees met die Here, dan moet jy ander mense vergewe. En om vir mense te sê, hey, die duivel wil jou plek in die hemel steel, en die duivel wil jou familie seermaak en betekenisvolle verhoudings en jou impak in die lewe kom steel, deur jou hart hard te maak en deur jou te verbitter met onvergewens gesindheid. En om ons eie battles met dit te deel met mense, dit help ander mense. En die laaste een, vertroue. Ons allemaal gaan deur moeilike tye. Ons allemaal gaan deur unieke moeilike tye. En jy het al deur moeilike tye gegaan, jy gaan ook nou deur 'n moeilike tyd. Dis om oop, om deursigtig met mense te wees en eerlik vir hulle te sê. En partykeer is hierdie moeilik, want is partykeer vernederend. Maar Jesus, die Bybel sê, if you will humble yourselves, I will exalt you, I will pick you up. En is om jouself te kan verneder en nederig jou story te kan vertel en sê, Jesus, ek gaan ook deur moeilike tye. Ek stoei ook met sekere goed. Wanneer ons vir mense vertel en ons unieke stories deel, ek sê vir jou, dit tel mense op, dit bekrachtig hulle geloof, daar is dalk iemand wat sal selfmoord pleeg, wat het nie sal doen nie, as gevolg van jou story. Daar is iemand wat dalk in depressie is, wat daar sal uitkom, uit die put sal uitkom, as jy net bereid is om jou story te deel. Daar is mense wat dalk geestelik teruggeval het, wegbeweeg het van God af, as gevolg van moeilike tye in hulle lewe. En as jy net jou story met hulle kan deel, sal hulle weer terugkom. Ek sê vir jou, die duivel, soos jy gesê het, wil ons bang maak, wil ons weghou, om nie ons stories te deel nie. Jy het 'n story om te vertel, wat ander mense sal help groei in Jesus. Vandag vier ons Opstanding Sondag, en ek dink aan die tyd terug toe Jesus opgestaan het, het hy nie net 'n partytjie gehou en gesê, Jesus, die Here het my laat opstaan uit die doodheid en net sy eie opstanding gevier nie. Jesus het opgestaan om ander op te wek uit die dood, en hy het vir sy disippels dieselfde missie gegee. En net voor hy terug is hemel toe, toe stuur hy hulle na die boervertrek toe, 'n tipe lockdown, waar ons sien dat hulle saamkom en saam bid en voorberei, hulle is in 'n voorbereidingsproses vir hierdie missie wat God hulle opstuur, en toe kom die Heilige Gees en hulle werk saam met God om ander mense na Jesus toe te bring en te laat groei. So ek wil jou vra, soos ons nou gaan saam nagmaal hou, dat jy besef, hierdie lockdown is 'n heilige boervertrek tydperk, waar God wil hê, ons moet nie net om aanbid vir wat hy gedoen het nie, ons moet nie net ons eie opstanding en geestelike lewe vier nie, maar ons moet besef, ons het 'n missie. En soos ons hierdie Opstanding Sondag vier, moet ons besef wat hy vir sy disippels gesê het, gaan in die boe vertrek in, bid saam, berei voor, want as hierdie tydperk verby is, gaan my Gees kom op 'n vas manier, en hy gaan jou stuur in die wêreld in, om mense na my toe te bring en mense te help groei. So kom ons vier dit nou saam. Ons vier die brood is die liggaam, en soos ons die brood vandag vier, sê ons, dankie Jesus, dat U vir ons gesterf het en dat U liggaam vir ons gebreek is, maar ons verklaar ook, ons is deel van U liggaam, wat uitreik na ander mense, om hulle te help groei, en ek sal deel wees van hierdie missie. Kom ons vier dit saam. Dankie Jesus. En nou vier ons die sap saam, die bloed. En in die bloed vier ons dat hy ons skoon gewas het. Maar ons vier nie net ons selfsugtig dat ons skoon gewas is nie. Ons sê, Here Jesus, ek verklaar dat ek sal uitgaan met hierdie goeie nuus boodskap om ander te vertel van u kragtige bloed
wat enige mens van sonde skoon was, wat maak dat u nabij kom en een leven verander. En ons vier het saam en ons sê dankie Here Jesus vir die bloed, wat ons nie net skoon was nie, maar het gee ons hierdie beautiful boodskap waar ons kan uitgaan om vir ander mense te sê, Jesus Christus was jou skoon en maak jou niet. Kom eens geniet het saam. Amen. Mag jij een geseënde en een onselfsugtige opstandingszondag vier. Kom eens bid saam. Here Jesus, ons is die familie. Ons sal een huis van liefde oprig tot die eer. Ons is die lichaam en ons sal ander bereik en help om te groei. Ons is die klei en ons sal getuig van die handewerk in ons levens. Dank je voor die voorreg om deel te wees van die missie. Ons bid het in Jesus' naam alleen. Amen. Onthou, as ons familie met Jesus bezig bly, sal Jesus met ons familie bezig bly. Geseënde opstandings bovertrek sondag vir jou.